Jesus, U is waarheid. En as ons nou gesing het, speak what is true, dan vertrou ons vir U alleen. As duisende stemme, duisende goed wat met ons praat, maar ons wil doen wat U vir ons sê. En ons loof U daarvoor. Dankie dat U waarheid is. En dankie dat ons by U mag wees in Jesus naam. Amen. Daniel het nou 'n ekskuus tog goeiemôre, maar Daniel het nou baie profeties gesing nou, wat ek gaan oor praat. So, julle gaan nou sien hoe dit alles in mekaar pas. En die wonderlike ding is, ons praat nie voor die tyd met mekaar en ek of Dani gee liedjies op, soos in die ou dae nie. Hulle sing wat die Here vir hulle, wat hulle ervaar hulle moet sing. En julle gaan nou sien, hy het nou presies gesing wat ek gaan preek. Ek wil hê ons moet lees in Romeine 8 van vers 1 tot 2, maar eintlik moet ons die hele Romeine lees. Hele Romeine 8. Maar hy begin, hy sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. En daar is die eerste sleutel. Geen veroordeling, maar jy moet in Christus Jesus wees, né? So geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat na die vlees, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. So as die tweede deel. Jy kan in Christus wees, dan kan jy nog steeds in die vlees ook wandel. Nee, jy kan by Christus wees en dan kan jy nog steeds die wêreld se goed soek. So is 'n eintlik 'n gevaarlike ding. Hy sê, maar na die gees wandel. So is die belangrike ding vir ons. Want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. So daar's twee wette, die wet van die sonde en die dood, en daar's die wet van die lewe in die gees Christus. Nou, as ek nou moet opsom waaroor ek wil praat, dan sal ek sê presies wat hy hier geskryf het, daar's geen veroordeling vir jou in Christus Jesus nie. Ek weet nie of julle, maar dieselfde soos ek is, baie dae, dan is daar baie goed wat in jou kop aangaan, né? Die heeltyd. En die Here praat met ons oor dinge in ons lewe wat nie reg is nie. Maar as hy met ons praat, 'n pa praat ons nie met sy kinders veroordelend nie, né? Dis mos 'n liefdevolle vader. So hy gryp jou nie aan jou keel en klap jou rond en sê, kyk hoe sleg is jy, jou dit of jou dat nie. Hy praat met jou en sê, my kind, jy moet jou lewe reg kry. As jy nie jou lewe reg kry nie, hy sê, hy het vir Kain het hy gesê, kies vandag die lewe of die dood. Nee? So wat kies jy, die lewe of die dood? Maar daar's 'n paar dinge wat met ons praat in ons lewe. Jesus praat met ons, né? Maar die duiwel praat ook met ons. En as daar 'n ander gedeelte met ons wat ons praat, is ons vlees. Of kom ons noem dit is deel van ons vlees is ons hart. Nee? Ons hart praat ook met ons. En ons hart praat baie keer met veroordelend. Daar sal goed in jou kop opkom soos, ek het nie genoeg gebid nie. Ek is nie goed genoeg nie. Ek maak dit nie. Al het ek hierdie sonde bely, die Here het my nie vergewe nie. Gebeur dit net met my of gebeur dit met julle ook? Nee? Wat sê die skrif? As jy 'n sonde bely het, God is getrou en regverdig om dit te vergewe. Daar is so 'n mooi skrif wat sê, ek vergewe jou sondes en jou ongeregtighede dink ek nooit weer nie, om my ontwil. Jesaja 43, né? Om God se ontwil. Hy wil dit nie onthou nie, want dan moet hy jou straf. Maar is nie God se hart nie. God se hart is nie straf eerste nie. En baie mense, hierdie week het ek baie gesprekke gehad met mense wat se God se vaderbeeld van hulle is. Dis die man daarbo, of die ou baas daarbo, praat hulle ook van. Praat nie van vader nie, is nie 'n verhouding nie. Hy is nie 'n man daarbo nie. Hy is my vader. Hy is my pa. Nee?
En as pa wil ek die beste vir my kinders hê. Ek wil hulle eerste hê. Ek dink ons almal ken Psalm 91, né, van beskerming, né, vesting. En Daniël noem dit baie. Hy sê as jy in Jesus is jy soos in die ark, né? Dis die ark. Die ark is geseël, maar die ark se deur kon hulle van binne af oopmaak. Is van buite af geseël, maar hulle kon hom oopmaak want hulle het die duif laat uitgaan, né? Toe hulle mos land het, hulle ook die deur opgemaak. So ek is verseël in Christus, maar ek kan deure oopmaak in my lewe vir die vyand, né? En ek kan luister na die veroordeling van my hart. En as gelowige het ek 'n keuse, of ek lewe in daai veroordeling, of ek lewe in oorwinning. Bid ons genoeg? Verseker nie, né? Ons sal nooit genoeg bid nie. Maar dit help nie ek veroordeel myself oor dit nie. Nou moet ek begin werk maak daarvan. 'n Gebed is dood eenvoudig oefening. Niks kom sommer net nie, né? Ek is nou nie vreeslik 'n sportman nie. Ek is nou nie mal oor hol in te kere gaan aan mekaar nie. Maar daar is sekere sporte wat ek geniet. En hoe beter ek dit wil doen, hoe meer moet ek oefen. 'n Gebed is een van dit. Bid voortdurend, sê Paulus. Dis aan mekaar. Dis nie ophou nie. As jy wakker raak in die nag, moenie kwaad wees hoekom het die hond my nou wakker geblak het. Gebruik hy geleentheid. Dis 'n geleentheid om te bid, né? Maar ons is eerste om die negatiewe raak te sien. En dieselfde met ons hart. Ons hart is nie daar. Ons hart wil altyd veroordelend wees oor wat met jou aangaan. Kyk, jy is nie goed genoeg nie. Jy maak dit nie. As mense na jou kyk, dan voel jy hulle veroordeel jou. Daai persoon kan maar net kyk oor, miskien wat het jy aangegaan en hulle veroordeel en dink miskien is mooi, maar in jou hart sê jy vir jouself, ek is nie goed genoeg nie. Ek maak dit nie. Ek sal nooit goed genoeg wees nie. Nee. Jy is geskape na die beeld van God. Dis uniek en dis mooi. Ek lyk nie soos jy nie en jy lyk nie soos ek nie. My kinders lyk so 'n bietjie na my en 'n bietjie na my vrou, maar hulle is nie ek nie, want God het my uniek gemaak. My vingerafdruk is ook uniek. Heeltemal uniek. Ek is een van 'n tweeling. Sy het nou nie 'n baard nie. Ons is maar ons is, al was ons identies, so ons nog steeds ons eie vingerafdrukke gehad het. Elkeen is uniek. God se beeld. Nee. Hy het jou uniek geskape. Nou geestelik, as jy nou by Jesus kom en jy buig jou knie voor hom, die eerste ding wat jou kom aankla is die duiwel in jou hart wat die hele tyd vir jou sê jy is nie goed genoeg nie, jy maak dit nie, al probeer jy hoe hard, jy sal nooit goed genoeg wees nie. As jy daai woorde hoor, dan moet jy weet dit is nie God die Vader wat met jou praat nie. Weet, dit is of jou vlees, jou hart of die duiwel. Nee, weet dit. Hoekom sê ek dit so? Want die skrif sê so. Hoe kyk God na jou? Hy kyk na jou en sê, jy is my beminde. Jy is hoog geag in my oë. Jou hart sê vir jou miskien, jy is nie goed genoeg, jy maak dit nie. Jy sal nooit goed genoeg wees nie. Jy sal nooit goed genoeg praat nie. Jy sal nooit goed genoeg ander dinge vir mense kan doen nie, want jy is nie goed genoeg nie. As God na jou kyk, dan kyk hy na jou deur sy seun se bloed en hy sien die volmaakte Christus in jou. Alles is klaar. Hy het gesterf aan die kruis, ons het nou net gesing, nee. Alles was doodstil. So baie is veroordeel vir ons. Weet jy, lank het daai dinge my gedraai van jy is nie goed genoeg en jy maak dit nie. Toe die Here eendag, ek het net so ervaar het, vir my sê, ek het my seun gegee vir jou. So jy was goed genoeg dat my seun vir jou moes sterf. Jy verdien nie dood, maar jy was goed genoeg dat ek jou kan hemel toe vat. So hy het vir ons gesterf. Om ons een kant te sit, weg van hierdie wêreld. En die wêreld wil ons vat en vir ons sê, sleg, jy sal dit nie maak nie, jy moet horeer, jy moet soos die wêreld wees. Maar Jesus kom en hy vat jou een kant toe, hy sê, jy is een kant gesit, geheilig vir my.
Nie skynheilig nie. Nie dat die wêreld moet kyk, jy lyk mooi van buite af, maar binne vrot dit en is sleg nie. Jy's geheilig deur die bloed van die lam. Eenkant gesit. Jy's syne. En as ons nou van Psalm 91 gepraat het van die beskerming en daai vesting van God, dan is hy die vesting om jou. En dan kan jy, ek weet, een van die vrae wat mense dan sal sê, maar hoekom sterf gelowiges dan, as God dan die vesting om hulle is, dan moet hulle mos niks oorkom nie. Die hoogste offer wat jy kan bring vir God die Vader is om jou lewe neer te lê. Hy dag wat jy gekies het om hom te volg, het jy gekies om jou lewe neer te lê. Jy bestaan nie meer nie. Daar's 'n graf. D.L. Moody het so 'n mooi ding gedoen. Hy het vir sy studente gevat, sy finalejaar studente vat hulle, want hy probeer vir hulle verduidelik van as ek in Christus is, het ek gesterf. Ek lewe nie meer nie. En hulle kan dit net nie verstaan nie. Hy vat hulle begrafplaas toe. Hy sê, daar's nou 'n graf en daar's so 'n grafsteen met die naam. Hy sê, ek wil nou hê julle moet vir die persoon vertel hoe wonderlik hulle is. Nou begin hulle so lag, jy weet, hulle student, is nou simpel. Nou begin hulle later, ja, maar jy's nou so mooi gewees en jy's nou so goed en alles. En toe sê hy, maar sê nou vir die persoon sleg. Sê hulle nie, maar hulle kan sê slegte goed. Toe hulle klaar is, toe sê, wat het daai persoon gevoel? Sê hulle niks, want die persoon is dood. Hy sê, maar dis jy. Jy moet dood wees in Christus. Vir die goeie of die slegte goed. Nee. Want baie keer gebruik die duiwel goeie goed om ons harte korrup te maak. Nee. As mense ons prys, dan vat ons die prys. Ons moet sê dankie, maar die eer kom die Here toe. Nee. Anders gryp ons dit vir onsself. As ek en Louis Brits, toe ons nou so die jeugfeeste gedoen het, Albert weet nou, want hy was deel daarvan, ons na Namibië toe gegaan het eenslag, hy was ook deel, hulle het met die trein gegaan, en ek praat daai aan daarso, en nou moet ons opstap, is 'n hele paar duisend jong mense, en Louis sing nou, en kom ek op, en daar is seker so 40 spotlights op jou die hele tyd, jy kan nie net warm op hy verhoog, en jy moet praat en jy sweet, en as julle vir my ken, ek hou nie af van om voor mense te praat nie, en al hierdie ligte is op jou, en voordat ek opstap, bid ek en Louis saam, en Louis sê, Jessie, weet jy, die gevaarlikste ding vir ons is om net so entjie hoor as die mense te staan, want as ons entjie hoor as die mense staan, dan begin ons eer vir ons dit is 'n snaakse ding wat jou gebeur as jy op 'n verhoog kom, en jy sien die mense begin vir jou kyk, nee, en ek bid, ek sê, Here asseblief, laat hulle nie vir my raak sien, maar vir U, dit moet nou baie mooi nederige gebedjie, nee, klink baie mooi, en toe klaar gepraat het, en klim af, en die eerste ouetjie wat na my toe kom, hy sê vir my, ons is nou so, ek nou altyd gepraat, en dan doen ons berading, dan slaap ek vir omtrent 2 dae nie, hulle kom net aan mekaar, kom die kinders, een na die ander een, dit is regtig, jy slaap omtrent niks nie, as ons terugry, ek sal nou vertel van Tannie Anna, dan sê die een wat bid, maar, toe klaar praat, nou sê die sê vir my, oom het daar op die verhoog het dit gesê, en die oom het dit gesê, ek dink later so, maar magtig man, daar's al die ligt op, en jy nie sien hoe ek gewees nie, en toe ek het in my hart, sê die Heer vir my, wat het jy gebid? Wat het jy gebid? Kyk hoe korrup is jou hart. Jou hart is bedrieglik bo alle dinge. Nee? Nie bo sekere dinge, nie bo alle dinge. Pas op wat jou hart vir jou sê. Ons moet leer om te luister wat God vir jou sê. En die belangrikste gebed vir 'n gelowige se lewe, as jy jou knie buig voor die Here, is om te sê, die tweede ding is om te sê, hart, jy is nie nou meer my baas nie. Jesus is my koning. Jy sal nie meer vir my lieg nie, God praat die waarheid. Duiwel, jy sal ook nie meer vir my lieg nie, God praat die waarheid. Hy is in my hart, hy is in beheer. Hy is die een wat met my die pad stap. Nee? Ek gaan nie weer vir die wêreld, of die duiwel, of my hart luister in die dinge doen nie, want 'n ander belangrike ding ook, terwyl ek nou praat van dit, ons is so maklik om te sê, die duiwel het my laat dit en dit doen. Julle het dit al gedoen in julle lewe? Nee? Jakobus sê, julle word verlok deur julle eie begeertes. Baie van die goed, versoek die duiwel jou op jou eie begeertes.
Dis jou eie hart wat korrup is. Maar dan kruip ons weg agter die duiwel. In plaas van dat ons knie buig en sê, Here, my hart is korrup. Ek begeer na hierdie goed, maar ek kies om dit te los vir U. Want U is die belangrikste. En dis hoekom ons Heilige Gees nodig het, en dis hoekom God het geweet het. Toe Jesus sterf, Jesus sê vir sy disippels, is beter dat ek weggaan. Want dan kom 'n trooster, wat saam met julle die pad gaan stap. Nee, wat die heeltyd met julle sal wees. Hy kom troos ons. Nie die veroordelaar kom na ons toe nie, die trooster kom na ons toe. Die comforter. Dit is so mooi in Engels, hy kom sit so by jou. Sê, hey, wat dink jy is jy mee besig? Los daai goed, dit lei na die dood. Kom na my toe, ek is die lewe. Nee. En dit is vir my so, altyd as iemand die Engelse praat, sê dit eintlik baie mooi, hulle sê, someone is crossing over. Hulle weet dit, of hulle nou die Here ken of nie, hulle weet daar is iets anders na die dood. Daar's mos nou net twee plekke wat ons van weet na die dood, nê. Die een is by Jesus, of die ander een is in die hel, nê. Jesus sê dit self, dis nie ek wat dit sê nie. So, as 'n crossover, wil ek mos in die beste plek wees. Maar is my baie interessant, as 'n mens op begrafnisse kom, 99% van die kere, dan kan jy nie dink dat daar enigste crossover sal wees van 'n slegte mens nie. Want almal was so goed. Die vraag is jy in Christus? Is jy in daai vesting? Is jy in sy ark? Is jy in hom? En is hy in jou? Toe ek in Joegoslawië gebly het in Bosnië, Brother Andrew, julle onthou hom ons, nee, hy het my so gegaan met die Bybels in sy ou Volkswagentjie weggesteek, en ek moes nou daai selfde pad daar gestap, ek het net so 'n ou Land Rover gehad, maar een van die dinge wat hy altyd gesê het, hy het gesê, daar's net een gevaarlike plek. Toe hulle vir hom vra, hoekom gaan hy met die Bybel so oor die grense? Toe sê hy, daar's net een gevaarlike plek, en die plek is om nie in die wil van God te wees nie. Ek sterf eerder om die regte ding te doen, as om te sterf deur die verkeerde ding te doen. Nee. Die wil van God vir ons lewens, is ons by sy seun te hê, en in sy seun te wees. Dis die wil van God vir ons lewens. En saam met dit kom 'n klomp swaar kry, klomp seer, klomp pyn, maar ons is in 'n veilige vesting. Ons ervaar daai pyn en is nie lekker nie as iemand naby ons verloor of enige so iets. Maar die wonderlike ding is, as daar 'n holte is van 'n verlies, dan kan net God dit weer kom vul. Nie 'n mens nie. En dis altyd my manier van bid. As ek sit altyd, dan sê ek, Here, ek voel nou hierdie pyn, veral as ek iemand verloor wat naby aan my is, dan voel dit mos, ek weet nie wie julle nie, maar ek voel, vir my voel soos 'n leemte hierso. Hier in my bors voel dit so 'n pyn. Dan sit ek net, sê ek, Here, kom maak U vol. U sê U kom ruil dinge om. Vir hartseer bring jy 'n gewaad van lof. Ek kan dit mos nie doen nie. Sê ek, Here, kom ruil dit vir my om asseblief. En dan sit ek wag ek totdat hy dit doen. Want hy's 'n waarmaker van sy woord. Hy lieg nie. Sê ek, Here, asseblief. En as hy pyn weer kom, dan sê ek, Here, ek voel dit weer. Kom ruil om. En hy doen. Hy lieg nie. So ek wil nou hê julle moet saam met my bid. En dan vra ons vir die Here om daai vlees, daai hart van ons wat vir ons wil kom lieg. Ons kom maak dit nou dood in die naam van Jesus. En ons kom vra, as jy nou al die hele lewe lank gehoor het, jy's nie goed genoeg nie, jy's sleg, jy's wat ook al, dan wil ek hê ons moet stil raak en dan moet ons hoor wat sê die Here vir jou. Ek kan duisende dinge vir jou sê hoe ek voel die Here van jou iets gaan sê, maar jy moet hoor by die Here wat hy vir jou gaan sê. So Vader, ons kom nou in die naam van Jesus. En ons vlees is gekruisig saam met U.
Maar ons kies nou, Here, ons harte, hierdie begeertes wat in ons is, wat nie van U af is nie. Hierdie woorde van dood, van jy's nie goed genoeg nie, jy maak dit nie. Al hierdie dinge, Here, kom gee ons nou vir U. En ons wil nou kom hoor, Here, hoe voel U oor ons? Kom praat met ons, Here, kom wys U vir ons wie ons is in Jesus. Here Jesus, dankie dat U lewe is. En dankie dat U waarheid is en wat U ook al nou in ons harte vir ons gesê het, Here. Dankie dat ons kan vashou aan dit, want dis U waarheid. En ons eer U daarvoor, Jesus. Dankie vir U liefde en dankie dat U by ons is, Here, en dat U ons nooit los soos ons is nie. Maar dankie dat U ons volmaak sien deur die bloed van die lam. En ons loof U daarvoor in Jesus naam. Amen.